Tuinmaak is so lekker, maar dit gaan ook gepaard met ongewenste besoekers wat ongelukkig hokgeslaan moet word. Nou vandag gaan ek vir julle 'n baie maklike organiese resep gee om 'n spuitmiddel aan te maak om hierdie ouens te beheer. So vir hierdie resep het jy 'n klompie lavender takkies nodig. Jy weet dit is so 'n wonderlike plant wat eintlik in elke tuin hoort. Dis 'n goeie pasmaat. Hy jaag net deur sy geur wat hy afgee al klaar insekte weg. En dan naas hom kan 'n mens nie sonder wille knoffel nie. Pragtig met sy pers blommetjies, maar ook 'n sterk rekende plant wat dan ook 'n goeie pasmaat is veral in 'n groentetuin om ongewenste insekte weg te jaag. En dan hierdie brandoutjies. Pasop net as jy klaar aan hom gevat het, moenie in jou oë en jou mond karring nie want dit kan nogal nagevolge hê. So ek gaan dan hierdie lavender vat en hulle in klomp klein stukkies sny. Sny hom maar goed op. As jy dan klaar is met hom, gaan ons dan die wille knoffel vat en hier kan jy alles gebruik, regtig van die blomme, deur die blare tot onder by die stingels. Gooi dit in daai kom en dan hierdie brandoutjies. Snipper hom ook maar net lekker in. En dan het jy jou hele mengsel gereed. Krap hom so 'n bietjie deurmekaar. Dan het jy nodig 'n ketel vol warm water wat ek dan nou boor om gaan uitgooi. En dit gaan ons dan oor nag laat staan om dan môre oggend vroeg hierdie mengsel of hierdie aftreksel wat jy kry om dit dan in 'n spuitkannetjie te gebruik. Maar dit is dan baie belangrik as jy dit môre oggend afgooi om te spuit om 'n bietjie opwasmiddel by te sit. Jy sal seker vra hoekom opwasmiddel. Dit dien maar net as 'n kleefmiddel wat dan gaan help dat hierdie sterk gegeurende mengsel van ons aan die plant bly en so al daai insekte verjaag wat jy nie wil hê nie.